Een van die mooiste begin- en eindtonele in enige film vir my is sekerlik Love Actually. Daardie tonele by die lughawe. Mense wat mekaar groet, party groet lig en vriendelik, 'n vinnige drukkie, 'n glimlag, amper ek sien jou môre weer. En ander groet diep en intiem. Iemand wat 'n geliefde vir 'n paar sekondes langer vashou. En dan is daar daardie groete wat moeilik is. Veral as jy hier op die Verenigde Verdeelde Eiland Koninkryk bly en jou familie is almal in Suid-Afrika. Jy ken sekerlik ook daardie gevoel by die lughawe. Die tasse is gepak, die laaste koffie is klaar gedrink, tyd raak min en almal probeer sterk wees. Maar iewers tussen die drukkies en die laaste waai, sit daar 'n heimwee, verlange, 'n stil hartseer. Ons weet ook daar is groete wat nog dieper is. Wanneer ons iemand kosbaar verloor, wanneer 'n afskeid nie net 'n paar maande of 'n jaar na voel nie, maar finaal, dan dra groet verdriet, vrae en verlies. Soms selfs 'n leegheid wat moeilik is om in woorde om te sit. En daarom verstaan ons iets van die disippels op Hemelvaartsdag. Handelinge 1 vertel hoe Jesus voor hulle oë opgeneem is en 'n wolk van hulle gesig af weggeneem het. En hulle staan daar en hulle kyk op. Hulle probeer seker verstaan wat het pas gebeur. Want hierdie Jesus was hulle Here, hulle leermeester, hulle hoop. Hy is gekruisig, hy het opgestaan. Hy het weer saam met hulle kom eet, gepraat en hulle geloof herstel en nou gaan hy. Nou is hy weg. En dan sê die engele, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle na die hemel opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel sien gaan het. Met ander woorde, hierdie is nie groet nie, hierdie is nie die einde nie. Hemelvaart is nie Jesus se afskeid in die sin van, ek los julle nou alleen nie. Hemelvaart is Jesus se weersiens. Hy gaan na die Vader, hy regeer, hy tree in en hy stuur sy gees. Hy is nie weg omdat hy opgehou het om naby te wees nie. Hy is verhoog, sodat hy op 'n ander manier by sy kerk kan wees, oral, altyd en deur sy gees. En dit gee 'n nuwe dimensie aan hoe ons groet. Ons groet steeds met trane, ons verlang steeds, ons mis steeds. Ons harte breek steeds wanneer iemand weggaan of iemand afsterf. Maar in Christus is afskeid nooit leeg nie. Omdat Jesus opgevaar het, omdat hy leef en regeer en omdat hy weer kom, kry ons groet 'n ander dimensie en diepte. Vir die gelowige is dit nie totsiens nie, dit is tot weersiens. Tot ons mekaar weersien, tot Christus alles nuut maak, tot die dag wanneer elke traan afgedroog word en hy weer plek maak vir tuiskoms. So mag gister se hemelvaart ons vandag herinner. Jesus het gegaan, ja, maar hy het nie verdwaai nie. Hy regeer, hy is naby en hy kom weer. En daarom leef ons, nie vasgekyk in die hemel nie, maar met voete op die aarde, met 'n hart vol oop en oë wat gerig is op hom. Here Jesus, dankie dat u hemelvaart nie 'n finale afskeid was nie, maar 'n belofte van weersiens. Troos ons in ons verlange, dra ons in ons hartseer en leer ons om met hoop te leef, omdat u regeer en weer sal kom.